Hallo julle, dis so lekker vir my dat julle hier by Beleef Kids is vandag. Welkom by die kerk. Is jy bly jy is hierso? Ek het gehoor hoe lekker julle vir Jesus sing. Ek dink dit maak sy hart so bly om julle te hoor sing. Is dit nie vir jou lekker om te weet jy maak Jesus se hart bly nie? Ek wil hê ons moet gou-gou vandag na ietsie kyk. Ek wil gou ietsie wys. Gee my gou-gou 'n oomblik. Okay, as ek nou hierdie rugby trui aan het en ek het nie eens 'n bal nie. Maar maak hierdie trui my nou 'n Springbok rugby speler? Nee, ek dink dit maak my eerder 'n rugby ondersteuner. Ek gaan jou nog iets wys. Hou vas. As ek hierdie voorskoot aan het en ek het hierdie skerp mes en ek het hierdie klitser, maak dit my 'n chef. Nee, ek gaan miskien bietjie kan eiers klits en ek gaan kan vleis sny of groente sny, maar hierdie maak my nie 'n chef nie. Nog een voorbeeld, okay? Wat van nou? Dink julle ek is 'n dokter? Wag, wag, wag. Ek het verband en ek het gaas en ek het 'n inspuiting. Ek het tot 'n alkohollappie om jou my arm te vee voor ek jou inspuiting gee. Dink jy mamma gaan laat ek jou blinde darm uithaal? Nee. Dit maak my nie 'n dokter omdat ek al hierdie goed het nie. Kom ons berg gou-gou. Ons berg gou-gou al hierdie goeders. OK. So, dit is presies soos vandag se les. Net omdat ek 'n rugby trui aangehad het, maak dit my nie 'n rugby speler nie. Net omdat ek 'n mes en 'n klitser het en 'n voorskoot aan het, maak dit my ook nie 'n chef nie. En net omdat ek 'n inspuiting het, maak dit my nie 'n dokter nie. Jou ma gaan nie toelaat dat ek aan jou sny en jou blinde darm uithaal en jou inspuiting gee nie, want ek is nie 'n regte dokter nie. Ek het net so aangetrek. Ek moet oefen om 'n rugbyspeler te wees. Ek moet miskien bietjie meer spiere bou. Ek moet klomp goed doen voordat ek daai ding kan wees. Ek moet baie lank leer om 'n dokter te wees. Het jy geweet 'n dokter leer vir nog 7 jaar na skool? Oh my word, dit is way te veel. En net so sê Jesus, moet ons oefen om meer soos hy te wees. In die Bybel staan daar in Lukas 9 vers 23: As iemand agter my wil aankom, nou wat doen jy as jy agter iemand aangaan? Jy loop mos agter hulle aan, né? Jy doen wat hulle doen. As hulle afsak, dan sak jy af. As hulle opstaan, staan jy op. Jy maak nes hulle as jy agter hulle aanloop. Nou Jesus sê, as iemand agter my wil aankom, moet hy homself verloën, sy kruis elke dag opneem en my volg. Nou dis wat Jesus vir ons sê. Dit beteken ons moet elke dag kies om te leef soos Jesus. Dit beteken as die Bybel vir ons sê om byvoorbeeld die waarheid te praat, dan moet ons dit ook doen. Selfs al beteken dit jy gaan dalk nou self in die moeilikheid kom. As ons uit die Bybel iets leer en lees, dan moet ons dit ook doen. En so word ons elke dag meer en meer soos Jesus. Ek wil hê julle moet gou-gou agter my aan sê: Ek is lief vir Jesus. Ek volg hom. Sê gou-gou saam. Ek is lief vir Jesus en ek volg hom. Nog een laaste keer, maatjies. Ek is lief vir Jesus en ek volg hom. OK, kom ons gesels nou in die klas 'n bietjie verder oor hoe dit lyk om soos Jesus te lewe. Ek wil hê julle moet mooi dink aan voorbeelde van wat ons lees in die Bybel. Jesus sê ons moet wees en hoe ons dit elke dag kan doen. Sal julle dit doen? Julle gaan ook 'n lekker boekmerk maak wat jou gaan herinner om soos Jesus te lewe. Dit het sulke voetjies. So dan gaan jy onthou, ek is lief vir Jesus en ek volg hom. OK julle moet nou lekker gesels en ek sien julle volgende week. Bye maatjies.